Goeienaand, baie welkom by Kenny Mens. My naam is Arista en vanaand gaan jy bietjie saam my kuier by Casa Nostra. Kom bietjie saam en kyk wie binne wegkruip. Kom. Ek wil jou gou voorstel aan die eienaar van Casa Nostra. Hey, how's it? How you doing, man? Hey, come on. What's going on here? Is it after the show? Nou is jy een van my shows gewees en môre gaan jy lekker saam met my kuier waar ek bly. So, lekker slaap, sien jou môre. Hey, kom in. Kom ons gaan sit. So, julle was nou gisteraand by my show gewees, baie uitputtend en ons as kunstenaars dra nie altyd make-up nie en ek het vandag besluit ek gaan bietjie all natural gaan. Niks make-up aan nie, so julle kan sien hoe lyk ek actually as ek opstaan in die oggende. Ek lyk so en nie altyd soos ek gisteraand gelyk het nie, want mense het die wanpersepsie dat ons permanent gemake-up en gedolle en al die lekker dinge is. Ons pyjamas het ook gate in, hoor? Ek beloof vir julle. I have a dream. Ja, ek het 'n droom gehad en vandag droom ek in kleur. Dis ook my nuwe liedjie se naam en my nuwe album. Die musiekvideo het ons nou onlangs gemaak en dit, mense, is bitter uitputtend, maar 'n wonderlike ervaring. 'n Bietjie oor myself, want ek dink nie almal besef altyd wat dit kos om bo uit te kom nie. Ek was op skool gewees in Panorama Laerskool en toe was ek hoërskool Tygerberg toe. En ja, ek het my skoolloopbaan klaar gemaak. OK. Soos julle almal weet, as 'n mens koerant lees, jy wil al die slegte nuus lees, want dit is wat die koerante verkoop. En ongelukkig is ons kunstenaars mens en uniek. So hier is 'n paar goed wat niemand van my weet nie. Do not judge. Ek mind glad nie slange nie, maar as daar 'n daddy long leg op my bed is, slaap ek op die bank. Ek het 'n absolute fobie vir spinnekoppe. Ek kan dit nie handle nie. Nog iets wat niemand van my weet nie, is ek het 3 diplomas in eiendom. Ek het my EAAB, my FFC en ek was vir 2 jaar in mynwese gewees. So, daai goed, ek kan dit baie maklik kry en ek weet hoe om dit te sorg. Maar my passie natuurlik is sang en familie. Ek is 'n huge familiemens. My ma en my broer is my ankers. Hulle is my hartsepunt. Hulle is oral waar ek gaan en ek is oral waar hulle gaan. Ek het ongelukkig my dad verloor toe ek 12 was. Maar kyk hierso. OK, jy gaan hom dalkie sien nie. Maar hy is hierso. Kom ons gaan maak 'n bietjie koffie. Ek is 'n huge koffiepot. My ma's Duits. So ongelukkig is dit
ingeboor in my gene. Kom ons gaan. OK, soos ek gesê het, groot koffiepot. So ek maak nou eers vir my en vir die man agter die kamera 'n bietjie koffie. Kan jy so doen? Ek hou van boksmelk. OK. Geen van my koppies pas by mekaar nie. Geen van my borde pas by mekaar nie. Soos ek gesê het, ons almal is uniek in ons eie reg. Maar ek is baie trots op hierdie koppie. Dit is die eerste stel koppies wat my klein boet vir my gekoop het. In my eerste woonstel en ek was toe 17 gewees. So die koppies is nou 11 en 'n half jaar oud. En hulle hou nog. Goeie kwaliteit. Soos julle weet, alle vrouens hou van shop. Ek het 'n groot shopping addiction. Ek weet nie waar die woord window shopping vandaan kom nie. Wat 'n vrou wil deur 'n venster kyk en niks huis toe bring nie. Verseker nie. Ek koop nie so baie kos nie. Meer klere. Ek sal jou 'n bietjie later my klerekas gaan wys. Dit is scary. Baie scary. Ek het nie spasie in my klerekas nie. Maar gaan die koffie maak, dan gesels ons weer. Lig hier binne my. Sien my naam. En nie my volk. Wat julle dalk nie weet nie, is ek is so blind soos 'n mol. So ek dra meeste van die tyd bril. As julle my vertoning sien, het ek kontaklense aan. Maar vandag is brildag. Aha. Hey, maar jy lyk vir my baie seksie aan die ander kant. OK. Bietjie meer hoekom ek begin sing het. Toe ek op skool was, op laerskool, was ek 'n WP atleet gewees en ek het gesukkel met asma. Toe het my afrigter vir my gesê ek moet gaan vir asemhalingsoefeninge by 'n sangskool. Toe dink ek myself, self, jy's lief vir atletiek? Dood. Nike, just do it. So toe gaan ek vir my klasse my asemhalingsoefeninge en dit het later aan van geraak. Omdat ek was uit die koor uitgegooi toe ek al in Sabee was, want ek kon nie noot hou nie. Toe voel ek nou baie goed oor myself. En toe ek in standaard 3 kom, toe het ek 'n vriendin gehad. Sy was my beste maatjie gewees. En sy het ook sangklasse gevat. En toe staan ek een pouse in die badkamer en was my hande. Toe het Lion King net uitgekom. Toe staan en sing ek daai Circle of Life liedjie. Toe loop sy in toe sê sy vir my: "Asseblief. Jy sing vals." Hou jou mond. Nou ons almal weet kinders kan kroel wees, maar vandag wil ek sê bye dankie, want as dit die verhaal woorde was nie, het dit my nie gedryf om te kom waar ek is vandag nie. Ek het nou al 4 series gemaak. Harde werk, maar lekker. Hier is ons 2 van hulle. Maar wat ek julle eintlik wil wys is die grap van die jaar. Ooh, wag, ek het jou vertel van my pa. Dit is my pa. Dis Johan. Hy was my beste pel gewees. 'N amazing rolmodel. Baie baie lief vir hom. En dan natuurlik my klein boet. Nou, ek wil net vir julle sê dat ek het die minste kos by die ontbyttafel gekry. Soos julle kan sien, is hy baie baie langer as ek. Hy het actually daarso afgebuk. So ek is nie baie lankie, hoor. Ek is maar 1.58. Maar die waks kon help. Maar wag, ek wil julle eintlik dit wys. Dis soos ons kunstenaars, maar op die pad lewe het ons tasse en tasse en tasse en nog tasse. Maar natuurlik, dit wat ek julle wil wys. Die rolmodel. Dames en here, my heel eerste serie. Hoor dit of nie? Ek het hierso geweeg 'n volle 83 kg. 83. Ek kon sumo wrestling gaan doen dit. Maar ek was nie toe sport gewees in die Weskaap nie. Vandag weeg ek net 48. Ek het die ander helfte van my in die hoërskool gelos. Net die ander helfte het teruggekom na die regte lewe toe. Dan het ek julle natuurlik vertel van drome en kleur. Baie belangrik. Ons almal is mense en ons almal moet 'n droom hê. En dit probeer ek inboor by alle kinders wat ek sien. Volg jou droom, volg jou hart. Want dan net
Hulle sê altyd, moenie met jou hart dink nie, dink met jou kop. Jou brein is nie so slim soos wat jy dink nie hoor. Jou hart is baie slimmer. En dit het my natuurlik gebring na my nuwe serie toe. So, ek is baie baie trots op hierdie produk. Baie hard gewerk daaraan en ek het al die liedjies self geskryf. Baie dankie aan my Afrikaanse onderwyseres, het my baie gehelp. Alhoewel ek net een keer in die week in skool was. En, nou het ek julle vertel van my klerekas, my shopping addiction. So, sit terug, strap jouself in en kom saam met my. Baie welkom in my kamer. Spandeer nie baie tyd hiersonie, want natuurlik, soos meeste kunstenaars is ons op die pad, so ek slaap meer in ander mense se beddens. Maar my klerekas. Nie skrikkie. Ek glo daaraan om klere te skenk en vir die minder bevoorregtes te gee. So elke 4 maande kwartaalliks gee ek natuurlik klere weg aan die kerk en aan meisies in die hoërskool en in die laerskool wat minder bevoorreg is. Ek voel is baie belangrik. Ek het in elk geval nie genoeg tyd om al die klere te koop of te dra wat ek koop nie. Dis hoekom hulle dit 'n addiction noem. Maar hierso vir die infomercial. But wait, there's more. Ek wil nou net vir al die mamas sê wat hierdie video kyk. Hierdie is 'n direkte produk van 'n ma. Wie vat jou om te shop van klein dag af? Jou ma. So mamas moenie moan as die dogtertjie so baie klere koop nie. Dit is jammer te hulle gee nie die fondse totdat ons eendag getroud is om al die kleertjies te koop en alhoewel hulle die probleem begin. Julle sal sien ons baie goed wat blink in my kas. Ek is baie lief vir bling bling en ek het 'n verskriklike ding vir juweliersware. Maar ek dra ook nie 'n stuk te lank nie, want ek voel daar's ander stukke daar buite wat my naam op het. So ek voel 3 maande en ja, dan is dit genoeg. So ek weet nie eendag van 'n trouring nie. Misschien moet ek vir my 3 cheap trouringe koop, dan kan ek hulle afwissel. Ons sal maar nog sien. Nog ver nie daar nie. Maar kom ek wys julle 'n bietjie binne. O, jong. Jy is 'n bietjie starig, papie. Ek sit in wag al vir jou. Hierso is my stoep buite. Die heerlike atmosfeer. Rustig. Ek sal nou nie sê ek kan hier sit en liedjies skryf nie, maar wel 'n goeie plek om te werk. So, welkom by my kantoor. Ek is baie baie lief vir toer. Ek dink daar's soveel plekke in Suid-Afrika wat ons as kunstenaars kan sien, en nuwe mense ontmoet. En dit is ook wat my na die volgende ding toe bring. Mense is geneig om te dink ons is hier en die mense is hier. Dis nie waar nie. Ons is hier en die mense is hier. Want dis ons aanhangers en die publiek wat vir ons die geleentheid gee om die trap te klim en bo uit te kom. As julle my sien by 'n vertoning, kom na my toe, kom groet my, kom druk my. Plak 'n palm, papie. Ek meen ek is ook net mens soos almal van ons is. Maak foute, stamp my kop soos 'n donkie. Ek is baie soos die donkie in Shrek. Ek wil hê alles moet so gebeur. Dit moet nou. En ek werk baie hard daarna toe. Ai, moenie vergeet nie, ons kunstenaars kry ons 'n paar geskenke. Sjoe. Lekker jimmies. Hy's 'n klein bietjie groot. En as ek in klere geslaap het, sou ek in 'n T-shirt geslaap het. Maar dankie. Yeah. Ek is baie lief vir kos maak. Ek weet dit lyk nie so nie, maar takeaways is nie my ding nie. Ek eet genoeg daarvan. En Jimmy's het vir my dit gegee natuurlik. En ek dink ek gaan hom gebruik in my hoender en couscous resep wat ek maak met perskesstukke. Ek dink hierdie Jimmy's gaan lekker werk as hy gebraai is saam met dit. Maar soos ons almal nou geskenke kry as kunstenaars, ek dink is dit baie belangrik om te leer jy moet teruggee ook aan jou medekunstenaar en aan die gemeenskap. So ek doen my fondsinsamelings vir gemeenskapsprojekte en dan help ek ook baie kunstenaars
met vertonings en toere. Ek is nou tans besig om 'n toer te reël vir my en 'n ander kunstenaar Johannesburg toe. Baie goeie blootstelling. En ons gaan daar aard toon maak. Die bar in die aard? Ja, wat stays in die aard, what happens in die aard, stays in die aard, nee? En dan het ons die Kirkwood Wolfsfeest wat opkom in Junie maand. Dit gaan huge wees met die Shongololo tent. So as jy daar gaan wees, sien jou daar my bra. En my vertonings, hou natuurlik my website en my Facebook dop. Hierso, nee, hy hardloop nou hierso, nee? So as jy wil hê, ek moet vir jou kom sing, of jy wil graag saam met my kom sing, of jy wil kom dans of gitaar speel, of fietsry of balskop op die verhoog terwyl ek sing, kontak my by arista@aristapaxton.co.za. En as jy dit nou gemis het, kyk sommer hier op die skerm. Jy gaan hom sien. Sit jou bril aan as jy ook bril dra. So dis my story. Lekker dat jy saam met my gekuier het natuurlik. Jy het 'n wonderlike dag vir my groot huis in Brackenfell. En ja, was my lekker om saam met jou koffie te drink. So onthou Facebook, my website www.aristapaxton.co.za. En dan natuurlik as jy 'n video wil maak en very much famous wil voel en soos 'n celebrity, dan bel jy vir Skola by Pinnacle Productions. So wie ek baie dankie wil sê vir die geleentheid wat ek vandag hier gekry het om my storie met jou te kan deel. Maar nou ja, soos alle goeie goed, kom hierdie besoekie nou ook op 'n einde. Ek wonder net of jy alles ingeneem het wat ek vir jou vertel het vandag. Onthou, 'n droom is 'n ding wat jy nie op moet opgee nie. My droom is om 'n keer te droom en ek gaan dit nie laat los nie. Wie weet, miskien is ek oor 10 jaar die volgende Juanita Du Plessis. Hou dop, ek sien jou binnekort.